ek glo, en ek sal glo, ja ek glo, hier woord is waar, ja ek glo, en ek sal glo, ja ek glo, hier woord is waar. Vir ons besoekers vanoggend, dis nou dalk vir julle vreemd, waar kom papa's hierdie in? Ons is nou al die afgelope 2 jaar is ons besig met 'n geloofsreis, soos julle kan sien aan weerstande, net om julle in die prentjie te bring, die Ek Glo geloofsreis. En ons het 'n vreeslike hap afgebyt met hierdie 30 weke geloofsreis wat ons oor 2 jaar aangebied het. Maar ons is nou spoedig besig om die einde daarvan te nader. En hierdie 30 weke se geloofsreis het ons te kyk na ek dink soos Jesus, om te wees soos Jesus en om te doen soos Jesus. En die laaste klompie weke is ons dan besig baie prakties. En dit wat ons die afgelope tyd, dit alles wat ons weet rondom ons geloof en rondom God, om dit nou prakties in ons lewe van elke dag dan ook uit te leef. En dit is sekerlik dan die uitdaging, nee, om ons geloof prakties te maak en ons geloof uit te leef. Nou, ons blaai vanoggend ons na die gedeelte wat gaan oor goedhartigheid. Nou, goedhartigheid om goed te wees. Die Engelse woord daarvoor, dit help 'n bietjie as mense dit net so in die agterkop hou. Die Engelse woord vir goedhartigheid is kindness. Nou, die Afrikaans vertaal nie so lekker na vriendelikheid toe nie. En ons gebruik ook nie altyd die woord goedhartigheid so baie nie. Maar die Afrikaans hiervan is dan goedhartigheid, om goed te wees. Baie bekende prediker, Charles Swindoll, het gesê die volgende van goedhartigheid gesê. Hy het gesê, goedhartigheid is iets wat blinde mense kan sien en dowe mense kan hoor. Hy het so mooi saamgevat. Iets wat dowe mense kan hoor en blinde mense kan sien. Ons sleutelgedagte, elke week het ons 'n sleutelgedagte en dan ook 'n sleutelvers wat daarmee saamgaan. Die sleutelgedagte, ek wil hê jy moet hom so stilletjies by jouself saam met my preewel. Die sleutelgedagte vir hierdie week is, en jy kan dit eintlik net sê as jy van plan is om dit saam met my te doen. Dit is, ek kies om vriendelik en goed te wees in my verhouding met ander. Is dit iets wat ek kies? Ek kies om vriendelik en goedhartig te wees in my verhouding met ander. As ek dit sê, dan moet ek nou weet, hierdie volgende week gaan ek myself die hele tyd daarvolgens nou moet meet. Ek het dit vandag gesê, is dit wat ek gaan doen. Ons sleutelvers, ek wil baie graag wil ek die ou Afrikaanse vertaling gebruik vanoggend, die gedeelte uit 1 Tessalonisense 5, maar ook die boodskap. Julle ken die boodskap vertaling. Hy sê dit 'n bietjie meer in lewende Afrikaans vir ons. Ek lees graag ons al twee, die ou Afrikaanse vertaling. En ek wil julle moet luister nou, aangezien ons tema gaan oor goedheid, wil ek julle met ore moet spits vir al die woorde rondom goed wees en goed doen vanoggend. Hoor wat sê hy in die ou vertaling. Hy sê, sorg dat niemand 'n ander kwaad vir kwaad vergeld nie, maar ja, altyd na wat goed is teenoor mekaar, sowel as teenoor almal. Dan die boodskap gaan bietjie aan, hy bring so bietjie uit, hy sê vir ander gelowiges om nie wraak te neem nie. As iemand iets leliks aan hulle gedoen het, mag hulle nie iets terug leliks doen nie. Sorg eerder dat julle van vroeg tot laat goeie dinge aan mekaar en aan mense buite die kerk doen. Mooi gesê. En wat dink julle? As julle so sê, kyk na ons wêreld vandag en na ons verhoudings hier in die kerk, aan ons werkplek, daar by die skool, oral waar ons beweeg, wat sou julle sê? Dink julle ons wêreld het 'n bietjie meer van dit nodig, van goed wees? Van 'n bietjie meer van goedhartigheid teenoor mekaar. Ons is geneig om eintlik baie meer vinnig op ons perdjies te spring, nee. So baie vinnig om geafronteer te voel of baie sensitief te wees. En ons gevoelens word baie gou en maklik seer gemaak. En dan tree ons die teenoorgestelde op van goedhartigheid en om
goed te wees. Goedhartigheid, seker jy dit geweet, is 'n eienskap. Kindness. Goedhartigheid is 'n eienskap van God. En nou sê ons trek dit deur na ons eie lewe toe. As ons sê dis 'n eienskap van God, dan is dit ook 'n eienskap wat God verwag dat ons as sy kinders moet hê. Dat ons ook goedhartig en dat ons ook goed sal doen teenoor mekaar. En dis hoekom Paulus dit opsommend sê as hy in Efesiërs sê, hy sê wees goedgesind. Die ou Afrikaanse vertaling sê wees vriendelik en hartlik teenoor mekaar. Die boodskap sê behandel mekaar mooi en goed. Nou, die woordjie goedgesind, as ons hoor ons moet mekaar mooi en goed behandel, dan is daai woordjie goedgesind. Dan is dit nie bloot 'n gesentiment wat ek in my hart ronddra nie. Ek het nie net 'n goeie gesindheid in my hart nie. Maar om goedgesind dra die betekenis van dis iets wat ek moet wees. Dis nie iets wat ek is nie. Dis ook iets wat ek moet wees. Om goedgesind te wees is iets wat oorgaan in aksie. Dis iets wat doen. Dis nie iets wat net dink nie. Dis iets wat ook doen. Dis daai briefie wat jy moet skryf van vergifnis gee of vergifnis vra. Dis daai oproep wat jy maak om te hoor na iemand of te verneem na iemand se welstand. Dit is 'n praktiese oorgaan in dade. So goedheid doen. Goedheid tree op. En goedheid is beslis 'n eienskap van God. Hoor hoe mooi sê Psalm 23, miskien net eintlik baie goed, maar nou hoor ons daai woordjie goedheid staan vir ons uit vanoggend. Psalm 23 sê vir ons, u goedheid en die liefde sal my lewe lang by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in die lengte van dae. Romeine sê God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid en geduld. Titus sê, maar toe, dit het baie sleg met ons gegaan. Ons is verlore in sonde, ons is eintlik dood. En dan sê Titus, maar toe, die goedheid van God, ons verlosser en sy liefde vir die mense verskyn. Sonder twyfel, God is goed. God is goed en hy is goed vir jou en my. Daaroor moet ons nie twyfel nie. Hy maak so ontsettend bemoeienis met jou en my. God is nie net partykeer goed nie. God is nie net goed wanneer hy lus het om goed te wees. God is nie net goed wanneer ons optree soos wat hy sou dink, dit is nou mooi en dis reg, so nou sal ek teenoor hulle goed wees. God is onvoorwaardelik goed teenoor jou en my. So goedheid is 'n eienskap van God. En 'n eienskap wat hy van ons verwag as sy kinders. Maar dit is ook 'n tema van een van die mooiste stories in die Bybel. Wat gaan oor die storie van Dawid en Jonathan se seun. Nou, julle kan onthou die storie van Dawid en Goliat, waar Dawid natuurlik vir Goliat doodslaan, en die koning op daardie stadium, waar daardie gebeure afspeel is natuurlik, Saul. Nou, in plaas daarvan dat Saul dankbaar is vir hierdie oorwinning wat Dawid namens hom behaal, is Saul jaloers. En Saul probeer nie minder nie as 6 keer probeer hy vir Dawid doodmaak. Een keer probeer hy Dawid met 'n spies teen die muur vasveng. 'n Ander keer probeer hy Dawid in 'n hinderlaag inlei van die Filistyne. 'n Ander keer probeer hy om sy seun Jonathan so ver te kry om vir Dawid dood te maak. Jonathan weier om dit te doen, want Dawid en Jonathan het goeie vriende geword. Dit sou eintlik tot Jonathan se voordeel gewees het as Dawid uit die pad uit was. Want Jonathan is die opvolger van die troon en sy pa Saul. So
dit sou eintlik vir Jonathan beter gewees het, om Dawid op 'n manier uit die prentjie uit te kry. Maar, Dawid en Jonathan het 'n ooreenkoms met mekaar gehad. Ons kan dit miskien vanoggend in die konteks van ons gesprek vanoggend sê, maar hulle het 'n ooreenkoms van goedheid met mekaar, van goedhartigheid met mekaar gehad, as ons dit so wil noem. Hierdie ooreenkoms word in Jonathan se woorde mooi beskryf in 1 Samuel 20. As Jonathan die volgende sê, hy sê, maar as my pa vas besluit het om van jou ontslae te raak, sal ek jou laat weet en seker maak dat jy wegkom na 'n veilige plek. As ek dit nie doen nie, kan die Here my maar baie swaar straf. Die Here sal jou help, soos hy vroeër my pa gehelp het. As ek nog leef, moet jy asseblief vir my goed wees, soos die Here vir jou goed is, sodat ek nie doodgemaak word nie. Wanneer die Here elke vyand van jou van die aarde af uitroei, moet jy asseblief ook vir my familie goed wees, solank jy leef. So het Jonathan met Dawid se familie 'n ooreenkoms gemaak met die woorde, die Here sal sorg dat dit uitgevoer word. Nou Jonathan kon gekies het, jaloersig gewees het op Dawid, net soos sy pa Saul. Hy kon gekies het om te gedoen het soos wat sy pa kies, hy kies om dit eerder nie te doen nie. Daar's 'n vers in die Bybel wat sê, jy sal 'n vriend kry, wat nader is aan jou as 'n broer. En so het Dawid 'n vriend gevind in die seun van Saul. En jare later sou die seun van Jonathan so 'n vriend vind in Dawid. Die seun van Jonathan is miskien 'n onbekende naam vir baie van ons. Ons het jare terug het ons oor hom al gesels, so vir party van julle sal die naam bekend wees. Die seun van Jonathan se naam was Mephibosheth. Nou Saul en Jonathan, van jare later, hulle sterf in dieselfde geveg. Albei van hulle is nou in die pad. Dawid is die volgende een op die troon. Die lewe kan vir Dawid eintlik nie beter wees nie. Hy is op die troon, het alles wat sy hart begeer, sy vyande respekteer hom, die mense is lief vir hom, God is by hom. So, Dawid het alle rede om terug te sit en net hierdie oorwinning van hom nou net te geniet. Maar as iets wat hom pla, is iets wat hom hinder, wat is dit? Belofte. Hy onthou 'n belofte wat hy gemaak het aan Jonathan. En die belofte was dat hy sy goedheid sou bewys aan die nageslag van Saul. So wat doen Dawid? Hy roep al sy amptenare bymekaar en hy vra vir hulle, is daar iemand oor in die huis van Saul? Hy sê, is daar miskien nog iemand van Saul se familie oor? Ek wil graag goed doen aan iemand, aan so iemand, omdat ek en Jonathan sulke goeie vriende was. Hoor ons weer daai woordjie, goed doen. Dawid het Jonathan se goedheid onthou, en hy wou daai goedheid eer, voor hy enigiets anders doen, wil hy eers daai belofte van goed doen, eers respekteer. Hy was in 'n posisie om dit te doen, en hy wou dit graag doen. Nou, dit is interessant dat Dawid nou vra, is daar enige iemand oor? Toe kan niemand onthou nie. Niemand weet van enige iemand van Saul se familie wat iewers is nie. En sekerlik moes daar iemand van Saul se familie iewers oorgebly het aan wie Dawid sy goedheid kan bewys. En uiteindelik is daar iemand wat 'n naam onthou van 'n slaaf wat in Saul se huishouding diens gedoen het. En die naam van die persoon was Siba. En hulle gaan en hulle roep vir Siba, die slaaf van Saul,
om na Dawid se hof toe te kom. En ek is seker dat toe Siba daai oggend sy vrou tot siens sê, het hy nie gedink hy gaan hom ooit weer sien nie. Want moontlik het hy gedink, dis die einde van my. Hulle wil almal en alles wat iets met Saul te doen het, wil hulle uitroei. Maar dis nie Saul se intensie, Dawid se intensie. Sy intensie is net om inligting te kry. Dawid het Siba laat inkom en hy vra vir hom. Hy sê, daar is 'n man met die naam van Siba wat vir Saul in sy paleis gewerk het. Die mense het hom na Dawid gebring. Is jy Siba? Vra die koning vir hom. En Siba antwoord, ek is tot u diens. Koning sê toe, is daar dalk nog iemand van Saul se familie oor? Ek sal graag goed wil wees vir so iemand, soos God vir my goed was. Siba het die koning geantwoord, daar is nog 'n seun van Jonathan, maar hy loop swaar. Die koning vra, waar is hy? Hy bly daar in Lo-dabar, sê Siba, by maker Ameel se seun. Koning Dawid het mense na Lo-dabar toe gestuur en hom by maker se huis laat haal. Nou as die lewe volgens plan verloop het, dan moes Mephibosheth die volgende koning gewees het. Want hy was die seun van Jonathan, maar die seun was van Saul. Maar nou verloop die lewe nie soos volgens plan, soos wat hy veronderstel is nie. So daarom maak die geskiedenisboeke en die Bybel nie melding van 'n koning, Mephibosheth nie. Maar wat ons wel lees, is dat Mephibosheth was kreupel. Nou hoe dit gebeur. Mephibosheth se oppasser, die dag, die nag waarin sy hoor dat Saul en Dawid, Saul en Jonathan is vermoor, is dood in 'n geveg, besef sy dat die hele nageslag van Saul en Jonathan is nou in gevaar. Sy vyande, hulle vyande gaan poog om hulle hele nageslag uit te wis. So hierdie oppasser gryp hierdie 5-jarige ouer seentjie en sy begin hardloop. En soos wat sy hardloop, laat sy die kind val. Die kind breek af sy enkels. En van daardie dag af, dit is nie die rehabilitasie wat vandag tyd beskikbaar is nie, van daardie dag af is Mephibosheth kreupel. As jy geluister het, sou jy opgelet het dat Siba, toe hy van hom praat, noem hy nie eers sy naam nie. Hy sê, daar is hierdie seun van Saul, maar hy kan nie eers loop nie. So, Mephibosheth word nie onthou vir sy naam nie. Hy word onthou vir sy gebrek. Hoe het hierdie seun, wat eintlik 'n troonopvolger moes gewees het, sy lewe nie radikaal, eintlik 'n ander koers ingeloop nie. Nie aan die verwagtinge wat daar was voldoen. In plaas van 'n troonopvolger word hy uitgewerk, word hy verban, word hy uitgestoot. En hy gaan bly in 'n area met die naam Lo-dabar. Nou die Afrikaans van die betekenis van daardie naam beteken 'n plek sonder weiding. Dis 'n plek net oorkant die Jordaanrivier. Betekenisvol van hierdie naam is as jy in 'n plek gebly het in 'n landelike omgewing waar daar beeste was en skape en daar's geplant. Nou moes oeste op die lande wees. En jy gaan bly in 'n plek met die naam Lo-dabar. 'n plek sonder weiding. Wat sê dit vir ons? Daar's niks. Dis dor. Dis droog. Dis arm. So Mephibosheth, wat eintlik in die koningshuis met sy bly in 'n plek, kruip weg in 'n plek in armoede. Dan as mens kyk wat Mephibosheth alles verloor het. Hy verloor alles. Verloor sy reg op die troon, verloor sy oupa, hy verloor sy pa. Hy verloor sy reg om vermoë om homself te kan beskerm, om homself te kan sorg. Verloor alles.
En daar was geen rede om te verwag dat sy lewe nou op 'n manier anders sou verloop nie. Maar gedink, dis waar hy sal bly, dis waar hy sal wegkry, en dis waar hy vir ewig sou die res van sy lewe spandeer. In Goedhartig, 'n plek sonder weiding. Maar dan gebeur daar iets. Die goedheid van die koning het gebeur. Ons lees toe Mephiboset, Jonathan se seun en Saul se kleinseun by Dawid kom, het hy met sy gesig teen die grond gebuig. Dawid vra hom, is jy Mephiboset? Ja, dis ek. Ek is tot die diens, antwoord hy. Dawid sê vir hom, nie bang wees nie. Ek wil net vir jou goed wees. Omdat ek en jou pa Jonathan sulke goeie vriende was. Ek gaan al jou oupa Saul se grond vir jou teruggee. En jy kan altyd by my kom eet. Hy het weer teen die grond gebuig en gesê, U Majesteit, ek weet nie hoekom U dit vir my doen nie, want ek is niks meer werd as 'n dooie hond nie. En Dawid het vir Siba, die man wat vir Saul gewerk het, gesê, Siba, ek gee nou al die grond en goed van Saul, jou vorige baas, en van sy familie, vir hierdie kleinkind van hom. Jy en jou seuns en jou werkers moet die grond vir hom bewerk, en vir hom 'n oes sodat daar vir hom genoeg is om van te lewe. Mephiboset self kan altyd by my eet. Siba het 15 seuns en 20 werkers gehad. Maar Mephiboset, wie se 2 bene lam was, het in Jerusalem gebly, sodat hy gereeld by die koning kon eet. Dawid kon as hy wou, hy was die koning. Hy wou eintlik niks van hierdie nageslag van Saul spesifiek weet nie. So Dawid kon, as hy wou, kon hy net vir Mephiboset bietjie geld gestuur het, en hom van sy gewete afgekry het. Hy kon 'n boodskapper gestuur. Of hy kon 'n boodskap gestuur en sê, ag, jy moet net skree, soos jou kan help. Of spit vir jou, stink aan jou. Dis nie wat Dawid doen nie. Dawid het meer gedoen, want Jonathan het meer gedoen. Goedheid doen meer. Goedheid stap maar die ekstra myl. En sy ons miskien op die punt, dalk die punt mis, kom ek stel dit vir jou vanoggend duidelik. Kom hierdie verhaal vanoggend by jou en my lewe uit. Ek en jy is vanoggend niks anders as 'n Mephiboset nie. Ons is nie die seuns van Saul en Jonathan nie, maar ons is die kinders van sonde en dood. Ons is nie slagoffers van 'n val iewers in Israel nie, maar ons is die slagoffers van die val van die totale mensdom. Ons is nie noodwendig krippel in ons voete nie, maar ons sukkel daarom maar vreeslik baie keer om reguit te bly, en regop te bly, en op die regte pad te bly. Dis maar dikwels van balans af. En miskien voel ons en bevind ons onsself dikwels met tye ook maar waar 'n Mephiboset hom bevind. Dalk voel ons hoort nie, ons voel uitgestoot, ons voel verwerp, ons voel geëtiketeer, ons voel miskien ook so dat ons ook in die lodebars van die wêreld, daai dorre weivelde van die lewe, onsself dikwels bevind. Maar dan gebeur daar iets. Daar gebeur iets in ons lewe. Eintlik waar ons ook so hopeloos, eintlik in 'n hopelose situasie onsself bevind. Gebeur daar tog iets wanneer ons koning, die seun van Dawid, koning Jesus, wanneer hy ons onthou. Net soos wat 'n Dawid 'n belofte onthou aan 'n Jonathan, en hy onthou vir Mephiboset. Kom ons koning, Jesus, en hy
onthou ons. Hy laat ons nie oor aan ons hopelose situasie. En hy onthou dat hy het 'n ooreenkoms met ons almal aangegaan, waarvan die doop vanoggend 'n sigbare teken is. Dis 'n ooreenkoms wat hy met al sy kinders aangaan. 'n ooreenkoms wat God met ons aangaan en hy sê, maar ek sal nie met julle handel soos wat julle eintlik verdien nie. Maar ek sal met julle handel volgens my genade. Dis wat God sê. En God doen baie meer as wat Dawid van ouds gedoen het. Dawid is nie aflodebaar toe self nie. Hy het hom laat haal. Maar wat doen God? Hy kom af. Hy kom af in die lodebaars van ons wêreld in. En hy kom woon nie onder ons. Hy word mens. En hy die woord laat uitkring, die woord laat versprei, dat almal wat na hom toe kom, en almal wat sy goedhartigheid vertrou, almal wat hierdie uitnodiging van hom aanvaar, het hy 'n plek voorberei, 'n plek gehou by sy koningstafel. En hy maak voorsiening. Dawid maak voorsiening by wyse van 'n siebe. Maar God maak voorsiening vir ons by wyse van homself. Om wanneer ons struikel, wanneer ons val, wanneer ons hom nodig het, wanneer ons iemand in ons lewe nodig het om ons op die regte pad te hou, dan is God self, is hy daar. En hy bedek ons nie met 'n dak soos Dawid 'n dak van 'n kasteel nie, maar hy bedek ons met die dak van sy genade en van sy vergifnis. En hy kom vou ons letterlik elkeen toe in sy liefde. En hy kondig aan elkeen wat hoor, dat jy en ek is as 'n Mephiboset, is ek en jy, het ons 'n permanente plek, ook aan sy koningstafel. En hy doen dit, omdat hy goed is. God is goed. Nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat hy goed is. Dit is die hart van God. Sal dit dan nie, omdat God goed is vir ons, sal dit dan nie wenslik wees dat ons as sy kinders weer op ons beurt goed is vir ander. Ons lewe het ons gesê in die begin in 'n wêreld wat nie goed is nie. Ons word gekonfronteer met onsself wat nie goed is nie. Ons word gekonfronteer met die nuus, die Koran, waar ons telke male lees van ons leef in 'n wêreld wat nie goed is nie. Miskien was jy al die slagoffer van iemand anders wat nie goed was teenoor jou nie. Miskien was iemand anders al die slagoffer van jou wat jy nie goed was teenoor hulle nie. Sal dit nie wonderlik wees as ons 'n beweging aan die gang kan kry van goedheid, van vriendelikheid nie. As illustrasie wil ek die volgende met julle die ware verhaal met julle deel van goedheid. En weer eens wat sy rimpel effek goedheid in mense se lewens kan hê. Dis die verhaal van Kaal se evangelietuin. Hy het nie baie gepraat nie. Hy het jou altyd met 'n breë glimlag en 'n stewige handdruk gegroet. Hy was maar 'n alleenloper. Ons buurt was vinnig aan die verander, met meer geweld en bendes en dwelms. Toe hy sien dat ons plaaslike gemeente op soek is na iemand om na die tuin om te sien, het hy homself beskikbaar gestel. Hy was al diep in sy 87ste jaar
toe dit wat ons die meeste gevrees het met hom gebeur het. Was besig om die tuin klaar te maak toe 3 bendelede hom nader. Hy het hulle poging om hom te intimideer, geïgnoreer en eenvoudig vir hulle gevra of hulle 'n slukkie water wou hê uit die tuinslang. Die langste en die gehardste een van die 3 het gesê, ja reg, met 'n slinkse glimlag. Toe Kaal die tuinslang na hom uithou, die ander 2 hom gegryp aan die arm, die grond neergegooi. Kaal se aanvallers het sy horlosie wat hy met sy aftrede gekry het, gevat en op sy beursie en toe op die vlug geslaan. Kaal het probeer om op te staan, maar hy was te swak. Die dominee wat alles gesien het vanuit sy venster, maar nie vinnig genoeg by Kaal kon kom om hom te help nie, vinnig aangehardloop gekom. Het jy seer gekry? Hierdie dominee aanhou vra. Kaal het dood eenvoudig net die modder van hom afgeskit en opgeskit en gesê, ag, dis net 'n klompie dom kinders. Ek hoop hulle sal eendag tot hulle sinne kom. 'n Paar weke later is die 3 weer terug. Net soos voorheen het Kaal weer vir hulle gevra of hulle nie 'n slukkie water wil hê nie. Die keer het hulle hom nie beroof nie, maar hulle het die tuinslang uit sy hande uitgeruk om sopnat gespuit. Nadat hulle hom klaar verneder het hulle in die strate afgehardloop, gillend en skreeuwend, terwyl hulle oor mekaar val van die lag oor wat hulle aan hom gedoen het. Kaal het hulle net agterna gekyk, aangegaan om sy tuin nat te maak. Die winter het vinnig nader gekruip en Kaal was besig om die grond om te spit toe hy skrik, toe iemand skielik agter hom staan. Hy het gestruikel en hy het geval tussen die klomp struike in. Terwyl hy homself probeer regop beer, draai hy om en hy sien die lang leier van die bende wat hom in die somer getuister het. Die man buig af na hom toe en Kaal koes om homself teen 'n hout te verweer. Moenie bekommer nie, ou man. Ek gaan jou nie die keer seermaak nie. Die man het sag gepraat terwyl hy steeds sy getatoeëerde en geskende hand na hom toe uitsteek. Terwyl hy Kaal ophelp, haal hy uit sy sak uit 'n verkreukelde pakkie en hy gee dit vir Kaal. Wat is dit? Kaal gevra. Dis jou goed, het die man verduidelik. Ek verstaan dit nie, Kaal gesê, hoekom sal jy my nou help? Die man het skaam gelyk. Ek het iets by jou geleer, het die man gesê. Ek was deel van daardie bende en het mense soos jy seer gemaak. Elke keer as ons gekom het om jou seer te maak, in plaas van om te skree en sleg te sê en om terug te beklei, het jy vir ons 'n slukkie water probeer gee. Jy het ons nie gehaat omdat ons jou gehaat het nie. Jy het aanhou liefde wys teenoor ons haat. En ek kon nie slaap vandat ek jou goed gevat het nie. So hier is dit terug. Dit is my manier om dankie te sê dat jy my uitgesorteer het. En met dit het hy die straat afgeloop. Kaal het afgekyk na die sak in sy hande. Hy het sy horlosie daar uitgehaal en het weer aangesit. Het sy beursie oopgemaak en sy troufoto daarin gesoek. En hy het na die mooi jong bruidjie gestaar wat na hom terugglimlag van al die jare gelede. Hy is een koue wintersoggend is hy oorlede. Baie het sy begrafnis bygewoon ten spyte van die weer. In die besonder het die dominee 'n lang jong man opgemerk wat stil agter in die kerk sit. Die dominee het gepraat van Kaal se tuin as 'n les in die lewe. Met 'n dik stem van emosie het hy gesê, doen jou bes en maak jou tuin so pragtig as wat jy kan. Ons sal nooit vir Kaal en sy tuin vergeet nie. Die volgende lente is nog 'n strooibiljet uitgedeel. Dit het gelees, iemand benodig om na Kaal se tuin te kyk. Op 'n dag het iemand aan die dominee se deur geklop met die strooibiljet in sy getatoeëerde en geskende hand en hy het gesê, ek glo die werk is myne, as julle my wil hê.
En die dominee het die jong man herken as die een wat die horlosie en die geld by Kaal vir hom teruggebring het. En hy het geweet dat Kaal se goedheid die man se lewe en sy hart verander het. Die dominee het vir hom die sleutels gegee vir die tuinkamer en gesê, gaan en eer Kaal se nagedagtenis. En vir die volgende klompie jare het hy na die tuin gekyk, soos Kaal daarna gekyk het. In daardie tyd is hy universiteit toe, het hy getrou, en het hy 'n belangrike lid van die gemeenskap en gemeente geword. Eendag het hy die dominee genader en hom gesê, hy kan nie langer na die tuin kyk nie. Die vrou het 'n babatjie gehad die vorige nag, en wonderlik het die dominee geantwoord. Wat is die baba se naam, het hy gevra. Kaal, het hy geantwoord. Dis seker die hele evangelie in eenvoudige terme. Goedheid wat so klein kan begin, maar wat so groot kan uitkring. Jesus sal ons goedheid onthou. En hy sê dat in soverre ons dit aan die kleinste of die geringste mens doen ons dit eintlik aan hom. Wanneer ons goed is aan iemand, goed doen aan iemand, goed is vir iemand, doen ons dit eintlik vir hom en aan hom. So moet ons vanoggend van onsself vra, wie is daar in ons lewe? Wie is daar in ons lewe wat ons dan vanoggend kan dink aan wie ons kan goed doen vir Christus se onthulpe? Wie by my werk, my familie, my straat, by my skool, my klas. En wie kan ek goed doen vir Christus se onthulpe? Miskien moet ons hier 'n oomblik onderbreek en die Heilige Gees toelaat om daai vraag van ons te help beantwoord. Watter iemand kom in jou gedagtes op wat kan baat by jou optrede van goedhartigheid? Terwyl jy probeer om daardie gaping te vul, wil ek graag 'n naam daarby voeg. Jou eie. Voeg jou eie naam daarby. Want ons het nodig om ook goed te wees vir onsself. Ons is baie keer ons grootste kritisie. Ons is baie keer die hardste op onsself. Dalk het ons nodig om goed te wees ook vir onsself. Lank nadat die Here daai lysie van ons met ons sondes en ons tekortkominge opgevrommel en weggeskeer en weggegooi, lees ons baie keer nog oor daai lysie. Ons wil nie laat gaan, ons eie foute, ons eie tekortkominge nie. Ons wil nie goed wees vir onsself nie. As God goed is vir jou, wie is jy om nie goed te wees vir jouself nie? As hy besluit het, jy is dit werd. Hy besluit, jy is dit werd. Dan is dit al tyd dat jy ook besluit, jy is dit werd. Dat jy goed is teenoor jouself. En wanneer ek goed is teenoor myself, kan ek ook goed wees vir ander. Kom ons sluit ons oor. Here, dankie. Dankie dat U goed is vir ons. Dankie dat U goedheid vir ons het nie einde nie. Dankie vir 'n wonderlike storie van 'n Mephibosheth. Wat 'n storie is dit nie? Dankie dat ons elkeen ons eie storie het. En net soos Mephibosheth is ons ook bevoordeel deur die goedheid van die koning. Net soos Mephibosheth is ons gebring in die teenwoordigheid van die groot koning van die hemel en aarde. En is ons nie veroordeel nie, maar ontvang ons net genade.
Mag ons 'n plekkie aan die tafel. Wat 'n voorreg is dit nie. Gee Here dat ons asseblief ook baie keer maar oor onsself moet kom. Waar ons baie keer seer gemaak of te nagekom voel. En dat ons dan baie dikwels ons goedheid terughou. Help ons asseblief net oor onsself te kom. Mag ons die goedheid wat U aan ons bewys, wat ons van U ontvang het, Here, mag ons dit weer aan ander gaan bewys. Mag dit ons doel wees, nie net hierdie week nie, maar altyd. Maar spesifiek waar ons gefokus hierdie week, om ons soek, Here, saam met U vir geleenthede om goed te wees en goed te doen aan ander. Ons sê weer eens vir dankie vir die doop vanoggend. Mag U vir Quintus en vir Judith, mag U hulle in 'n besonder lei, om hulle kleintjie groot te maak tot U eer. Mag U hulle toerus, mag U hulle die genade en die wysheid gee, om hulle kindjie groot te maak, om U te ken, as ook waar Here. Dankie Here weer eens dat U nog 'n week vir ons wonderlike reën gegee het. Dankie vir damme wat se sluise kan oop wees. Ons dankie vir U genade. Ons dankie dat ons kan weet U antwoord gebede. U bring uitkoms en U voorsien. Ons wil vandag ook intree vir die Kaapse gedeeltes, Here, wat ons steeds geknel is van 'n groot droogte en die reën wat daar wegbly. Net soos wat U hier gegee en hier voorsien het, mag U dit ook daar doen, ook daar uitkoms gee, sodat Here, U al die eer daarvoor kan kry. Mag ons lewe ook hierdie week getuig, dat ons U ken en U liefhet. Amen. En slotsang is Psalm 200. Die woorde is baie gepas. U goedheid weer kan ons nie vyand. Wie word daardeur nie diep getref. Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot U verhef. Ons sing daarvan strofe 1, 2 en 3. Ons bly staan vir die uitspreek van die seëngroet, waarna ons dan die amen sing as 'n bevestiging op ons seënbede, en daarna kan U weer plekke inneem. Oh
ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap met die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees en bly.